Dames en here, seuns en dogters, welkom terug by Wiskunde in Woede. Hierdie is episode 31. Ons is nog steeds besig met gedeeltes van 1 en vandag kyk ons 'n bietjie na wat is gemengde getalle. Reg. Soos julle nou in die vorige episode gesien het, jy het nou so ding soos 'n onegte breuk. Maar kyk 'n bietjie wat hierdie notasie, die manier wat ons hier geskryf het, kyk 'n bietjie wat dit beteken. Dit beteken jy het 7 gedeeltes van 'n ding wat eweredig in 3 gedeel is. Reg? En kyk nou wat jy aan hierdie kant het. Hierso sê ons het 2 heelgoeders en 'n een gedeelte van so ding wat gelykop in 3 gedeel is. Hierso, daar het ons 'n heel getal en dit is wat jy besig is om te skryf. Hierso het ons 'n onegte breuk en dit is wat jy besig om te skryf. Ek hoop julle kan sien waarom ek aan die begin van hierdie reeks vir julle gesê het, hierdie is gelyk aan teken, beteken nie wat jy dink dit beteken nie. Dit beteken wat jy aan hierdie kant het, is in balans met wat jy aan hierdie kant het. Dit is nie dieselfde ding nie. Dis net in balans met mekaar. Reg? So, dit is dan, hierdie is dan 'n gemengde getal, want dit is 'n heel getal met 'n breukgetal by dit. En daar is 'n bietjie van 'n gevaar met hierdie storie. Want ek is baie seker 'n paar van julle het al hierdie stel afgetrap. Wanneer jy hom so sien, soos wat hy hier so is, dan beteken dit jy het 2 heelgoeders en een van 3 by dit. Wanneer jy hom so sien, wanneer hy in hakies is, dan praat jy nie van daai nie. Dan praat jy van maal. Dit beteken jy het 2 keer 1 van 3. Kyk mooi wat daar staan. Dis 2 keer 1 van 3. 2 keer 1 van 3. Reg? Wanneer jy hierdie hakies sien, dan praat jy nie van 'n gemengde getal nie. Jy praat van maal. OK? In die volgende episode gaan ons kyk hoe skakel ons tussen breuke en gemengde getalle. Hoe skakel ons tussen die twee? Ek wil net hê, weer eens, wees gedag daarop. Hierdie twee prentjies lyk nie dieselfde nie. Hulle is nie dieselfde nie. Daai prentjie beteken in balans met, dit beteken nie die twee goed is dieselfde nie. OK? As jy nie weet waarvan ek praat nie, gaan terug na die begin van hierdie reeks toe, asseblief. Reg. Nou weet jy wat 'n gemengde getal is. Jy weet waar die gevaar is met 'n gemengde getal en jy weet dat jy breuke en gemengde getalle met mekaar kan vergelyk en dat hulle in balans kan wees met mekaar. In die volgende episode kyk ons na hoe skryf jy die een as die ander een en hoe skryf jy nou weer terug. Reg. Ek sien julle in die volgende episode. Totsiens.